Goeiedag, baie welkom by Mozaïek Oordienking. As Petrus se volgeling van Jesus vir mense om te verduidelik wie hy was en wat hy gedoen het, sê hy virle Jesus het rondgegaan en hy het goed gedoen. Dis in essensie wie hy was en wat hy gedoen het. Ons sien hierdie tyd wat verby is gekyk na wat goed doen is, hoekom goed doen so belangrik is. En vir dag dalk die eerste tree 'n lewe van goed doen. In die eerste plek is dit dalk belangrik om te besef dat goed doen 'n kompleksiteit aan hom het. En dit is dikwels vir ons baie nodig is om te onderskei as dit kom by goed doen. Jy kan dink dat jy iemand help. Jou motief kan so goed wees, maar jou goed doen kan baie skade verrig. Veral wanneer dit kom by pers, by verslawing byvoorbeeld is daar dikwels 'n staatstellende gedrag. Jy voel so jammer vir iemand. Jy sê ja vir goed waar vir jy eintlik moet nee sê wat baie moeilik gaan wees in die verhouding. Maar deur dit nie te doen nie, help jy iemand om se verslawing te voed en help jy hom nie om daarby uit te kan kom nie. Daar is 'n groter kompleksiteit as jy byvoorbeeld ook die beste wil doen en die meeste goed wil doen is wat jy kan doen. Mense kan baie keer iets doen wat goed is, maar jy kan dit baie beter doen. Ek dink aan iemand wat ek ken wat jare terug met die idee van kinderreise begin het in ons land. 'n gedinke dis so goed om om te sien na die wee, maar daar's dalk 'n beter manier as om hulle almal saam in 'n weeshuis te sit. Hoe sal dit wees as kinders by mense kan gaan bly en 'n gesinne met 'n pa en 'n ma na gewone skole toe gaan? Kan dit nie baie beter wees nie? En dit was. So ons word gekonfronteer, ook as ek die meeste goed wil doen. 'n Vriend praat met my wat groote donasie wil maak. Maar wat regtig 'n verskil maak en mense help, en hy word gekonfronteer met die feit dat hy dalk 'n 'n lei hond kan koop vir 'n blinde persoon. Dit sal 40000 rand kos. Maar met dieselfde geld kan hy 14 ander mense help, nie net om hulle kwaliteit lewe nie, maar hulle lewe vir altyd. 'n blindheid waarmee hulle is in 'n prosedure waardeur hulle gehelp kan word weer sal kan sien. Wat moet hy doen? Wat op watter manier kan ek die meeste help en die beste doen? Kyk, een van John Wesley se groot idees is dat ons 'n do no harm en dan do all the good that you can and stay in love with God. Dit was drie van sy gospel actions wat hy vir die metodiste gegee het om mee te leef en hulle het weekliks bymekaar gekom om verslag te gee vir mekaar van hoe dit gaan met die lewe wat hulle beleef om Jesus te volg deur hierdie drie groot goed te doen in hulle lewe. Do all the good that you can. Do net die meeste goed wat ek kan met my lewe. Dit vra vir groot onderskeiding. Jy sal ook agterkom as jy begin gee dat jy nie seker is om vir wat jy moet gee, hoe jy moet help of watter manier jy moet help nie. Omdat jou persoonlikheid ook 'n baie groot rol speel daarbey. Party van ons help uit ons emosies uit, omdat ek diep beweeg word deur iets. Ander van ons sal geneig wees om meer omdat dit logies is, uit 'n rasionele oorweging. En is ook 'n reis. En dis die hele reis van onderskeiding om uit te vind in te groei oor waar is die werklike behoefte en wat is die werklike behoefte en wie is ek? En op watter manier kan ek met dit wat ek het en dit wat ek is op 'n manier inkom om iets te doen wat regtig 'n verskil maak. En 'n natuurlik ook blywende verskil wat beter is as net om 'n oomblikse verligting te bring vir iemand. Dis 'n reis. Die tweede groot ding is dat dit dat dit natuurlike doel is om 'n lewenswandel te word. Met ander woorde dat jy soos motor bestuur onbewustelik net die regte dinge doen, dan goeie goed doen. Dink aan die gelykenis in Matteus 25 wat Jesus vertel dat mense na hom toe kom en hy vir hulle sal sê baie dankie dat jy my iets gegee toe ek honger was en en my kom besoek het in gevangenes, jy mense gesê maar ons weet nie eens daarvan nie. Uh, jy begin eers deur intensioneel bewuslik te probeer om goed te doen maar later word dit 'n gewoonte en dit word 'n lewenswandel 'n wyse deur goed te doen waar waar jy gaan en daar's 'n geleentheid in elke ontmoeting net deur goeie maniere te toe toe vertel wat 'n indruk dit op hom gemaak het toe hy 'n jong kind was in 'n wit priester verby hom en sy ma stap en hy sê hoe dit afhaal in 'n buiging maak voor haar om haar te groet die respek hoe dit hom laat voel dit wat hy gedink het van daardie persoon praktiese take dis 'n groei in 'n bewusheid van gebrek nood lyding in beterskap te bring dan is daar 'n derde groot manier en dis georganiseerde goed doen ek het 'n vriend wat sê Disorganised good offers weak opposition to organised evil. En ek praat onder andere oor die effek wat apartheid gehad het op mense, dat dit nie goed was nie. Hoe gesofistikeerd dit was, hoe geïnstitusionaliseer dit was, hoe gestruktureer dit was. En hoe algemene Sporadiese dade van goed doen niks kon verander aan apartheid nie. Maar dat gestruktureerde goedheid uiteindelik gelei het tot 'n verandering in hierdie filosofie en stelsel waarmee ons geleef het. Daarom is dit goed om hande te vat, te kyk, te help. Ek onthou jare terug, 'n paar van ons in sonderdag besluit om in die winter kom berse te gaan gee en mense kos te gee wat in die veld gebly het uiteindelik het dit gelei dat dit vandag 'n poging is deur 'n hele paar mense wat voltyds werk en hier by die 2.5 miljoen ete se jaar gee wat een kan doen het niks die effek As ons georganiseerd saam pogings by mekaar sit nie. Kom ons doen goed. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die lewe wat U geleef het en vir die voorbeeld maar ook die uitnodiging, die instaatstelling om te groei in in te stap in 'n lewe van goedheid. Help ons daarmee in Jesus se naam. Amen.